Halleluja, håll sig vårt sal genom stan. Luft om person, halleluja. Luft om person, halleluja. Luft om person, halleluja. Und sei gut, soll immer stark. Sing, deur die Here skepping, weer klink sy naam. Ek groet u in die kosbare naam van Jesus Christus. Wat 'n voorreg vanmiddag om op hierdie wyse, hierdie goddelike, Heilige Gees geïnspireerde wyse na u toe kom en werklikwaar vanmiddag op hierdie wyse die woord van God met u te kan deel. Dit is so wonderlik om saam met u te kan wees. Ek eer die Here daarvoor. Net daar waar hy is en net daar waar hy inskakel, wil ek u vra, wil u nie daai share knoppie druk en dit net aan iemand toe share vanmiddag nie. Hy het dalk net nodig of sy het dalk net nodig om hierdie woord te hoor en sodoende kan hulle deel raak van dit wat God wil doen. Dit is so 'n goddelike voorreg. Baie baie dankie dat u so getrou saam met ons inskakel. En ek glo ook vanmiddag van die huiskerk af, elkeen wat hier is, groet u en dit is 'n voorreg. Ek eer en ek loof die Here daarvoor. Wonderlik, dit is goddelik en dit is fantasties. Prys die naam van die Here. Ek wil vanmiddag met u praat oor 'n onderwerp wat baie baie na my hart lê. En ek dink dit is 'n tyd en 'n uur wat ons op 'n plek moet kom en waar ons harte so 'n bietjie net moet ondersoek en vra, wat is dit werklik waar wat God van my verwag? En daarom is die woord vanmiddag, wat is die waarde van my offer? Want jy sien, 'n offer word dikwels gekoppel aan aardse goed. Dikwels word dit gekoppel aan my finansiële voorspoed. Dikwels word dit gekoppel aan wat ek kan gee vir die kerk. Dikwels word dit gekoppel aan wat ek kan uitdeel aan mense. En dit het niks te doen met die waarde van my offer nie. Maar ek gaan vanmiddag vir u oopbreek, wat is die werklike waarde van daardie offer wat die Here Jesus Christus aan die kruishout van Golgotha met sy lewe betaal het.
Die waarde van jou offer lê vanmiddag nie in wat jy het nie. Maar die waarde van jou offer is vanmiddag opgesluit in een my hart in. Dit is waar dit lê. Ons gaan vanmiddag ons harte so 'n bietjie vir God ontbloot. Dit so 'n bietjie oopmaak en God bietjie kans gee om so 'n bietjie introspeksie in ons eie harte te kan doen, sodat God self vir ons kan uitwys waarna ons moet kyk en waarna ons werklikwaar moet omsien in ons harte in. Net wil hierdie gedeelte lees, ek het vanmôre gelees, maar ek wil dit weer lees want dit is waar ek vanmiddag met u wil deel. Hy praat daarsoom in Johannes 18, ek kan die Bybel oopmaak by Johannes die 18de hoofstuk. Johannes 18. Ek gee so 'n bietjie kans om daar in te kom. Goeiemiddag Letjie, ons groet jou ook van hierdie platform af. Dankie vir jou vertrouheid en dat jy inskakel. Altyd weer saam met ons, ons eer die Here daarvoor. Halleluja. Johannes die 18de hoofstuk. En dit is in die tyd waar die Heer Jesus waarin oorgegaan het en ek lees van die eerste vers af. Hy sê daar, hy sê nadat Jesus dit gesê het, het hy met sy disippels oor die spruit Kedron gegaan waar daar 'n tuin was. En Judas, sy verraaier, het ook die plek geken. Maar ek wil graag vir iets noem, op daardie oomblik, toe die disippels saam met hom gegaan het, was Judas nie by gewees nie. Maar hy was klaar besig om sy eie planne te beraam, saam met die soldate wat hom in hegtenis sou kon neem, omrede hulle nie die plek geken het nie, maar Judas het presies geweet waar hy hom gaan bevind. Judas het presies geweet waar hy gaan wees. En hy sê daar, en hy self het gegaan en sy disippels, en Judas se verraaier het ook die plek geken, omdat Jesus daar dikwels met sy disippels saam gekom het. En Judas sê die afdeling soldate en die dienaars van die owerpriesters en die fariseers geneem en daar gekom met fakkels en lampe en wapens. En dan sê daar, en omdat Jesus alles geweet het wat oor hom sou kom, het hy uit die tuin gegaan en vir hulle gesê, wie soek julle? Hulle antwoord hom, Jesus die Nasareëner. Jesus sê vir hulle, ek is die Nasareëner. Jesus sê vir hulle, Jesus sê vir hulle, dit is ek. En ook Judas sy verraaier het by hulle gestaan. Toe hy dan vir hulle sê, dit is ek, het hulle agteruit gegaan en op die grond geval. En hy vra toe weer, wie soek julle? En hulle sê, Jesus die Nasareëner. Jesus antwoord, ek het vir julle gesê, dat dit ek is. As julle my dan soek, laat hierdie manne weggaan, sodat die woord vervul sal word, wat hy gespreek het, uit die wat hy my gegee het, het niemand verlore gegaan nie. En ek wil dit vanmiddag beklemtoon, dit sluit vir Judas in. En Simon Petrus wat die swaard gehad het, het dit uitgetrek en die diensknegt die hoofpriester geslaan en sy regteroor afgekap en die naam van die diensknegt was Malchus. Toe sê Jesus vir Petrus, steek jou swaard in die skede, die beker wat die Vader my gegee het, dit sal ek dit dan nie drink nie. Die beker wat die Vader my gegee het, sal ek dit dan nie drink nie. Wanneer ons na die gedeelte kyk, dan sien ons in die gedeelte, daar is redelik baie negativiteit wat in die gedeelte afspeel. In die feit van
dat 'n mens amper in jou hart wil opstandig word wanneer Judas voor 'n dag kom met al hierdie mense. En dit skryf hier, dit sluit in die skrifleerders, dit sluit in die soldate, dit sluit almal in, en hulle kom met hulle fakkels en hulle kom met hulle wapens daaraan. Manne wat elke dag die werke van die Here gesien het. En die oomblik toe hy sê, "Wie soek julle?" En hulle sê, "Ons soek vir Jesus die Nasareëner." Toe sê, "Dit is ek." En ek het môre gesien, ek wil dit weer herhaal. Die feit dat hulle agtertoe gestuur het, geval het, was omdat hulle nie kon glo dat dit dieselfde man is wat elke dag hierdie wonderwerke gedoen het, wat saam met hulle gewandel het, dat dit hierdie man is wat hulle moet vat en wat hulle moet gaan uitlewer aan die koning of die hoofpriester of wie ook al. Hulle kon dit nie glo nie. Maar daar is 'n beginsel binne in hierdie hele gedeelte wat daar lê, wat ek vanmiddag met u wil deel, en dit gaan oor, daar was 'n offer. Dit is waarom hy sê, sal ek dan nie die beker drink wat my Vader vir my gegee het nie? En net so sit ons in hierdie middaguur en ons elkeen het ons eie beker wat God vir ons gee, wat ons moet drink. Ons kan nie kies en keer deur te sê, ek wil dit hê, maar ek wil nie dat hê nie. Ek wil so drink, maar ek wil dit nie so drink nie. Want hy sê, God maak die besluite oor u en my lewe. En die Here kom eintlik en hy sê, die besluit wat God vir my geneem het, ek berus daarby. Ek het vrede in daai besluit wat hy oor my lewe geneem het. En die vraag vanmiddag is, kan ons vrede maak oor die feit van sekere goed wat na ons kant toe kom? Wat ons baie keer voel, maar sekere goed word net na ons kant toe gegooi en het jy al gevoel, maar ek verdien dit nie. Ek verdien dit nie. Waarom moet dit na my kant toe kom? Waarom moet ek so hanteer word? Dan begin ons opnoem. Dan begin ons sê, Here, maar ek gee dan wat u moet toekom. Ek gee my tiende. Ek gee my offergawe. Ek loop by ekstra myl in die lewe. Ek deel uit vir die armes. Ek gee vir hulle. Ek sien om na hulle. Ek doen al die goed waarvan die Bybel praat om myself te regverdig binne die woord van die Here. En dis goed, dis mooi, en dit moet so wees. Maar is dit die waarde waarin nie my offer gemeet word? Want jy sien, ons doen daai goed en ons sê ons offer op. Is dit nie die waarheid nie? Ek offer vir my kinders op. Ek offer vir my vriende op. Maar wat ek kry is 'n klap in die gesig. Het jy nog nooit so gevoel nie? Het jy nog nooit so tot die hart gespreek? Dat jy voel, Here, ek gee en ek gee en ek gee. Ek is terug. En ek gee, maar dit voel vir my, ek kom nêrens nie. En dan het ons hierdie uitgewerkte, kan ek sê, hierdie uitgewerkte struktuur, wat ons daar gestel het, en wat ons deur jare geleer het, deur middel van wat ons gehoor het, en ek begin met my lewe daarin in lyn kry deur te sê, maar ek gee al die goed, en ek meet dit aan waarde. Terwyl God sê, dis goed en wonderlik, maar daar's geen waarde in dit nie. Wat het dan waarde? Wat het waarde? Sê die Here Jesus dan nie self, ek het nou aan my Vader bid in die hemel, en ek het 'n legioen en hulle stuur, en ek kan julle almal met een veeg van hierdie aardbol af vee nie. Maar wat doen hy? Hy sien daar is 'n offer. Wat sê die woord offer? Die woord offer sê 'n prys. Wanneer jy in 'n winkel instap, of wanneer jy by 'n motorplek instap, en jy koop 'n nuwe voertuig, dan is daar 'n prys wat jy moet betaal. En as jy die prys nie betaal nie, gaan jy met die motor daar wegry nie. Dieselfde by die winkel. Jy kan aanstap en jy kan daar ronddrentel die hele dag.
Maar as jy nie die geld het nie, gaan jy hom nie kan koop nie. En ons meet dikwels ons lewens aan daai standaarde. Ons kyk dikwels in ons lewens na sekere huise, sekere voertuie, en ek wil ernstig vanmiddag oor hierdie goed praat, want ek sit in hierdie week, en ek hoor hoe mense, hulle geestelike waardes, en hulle geestelike standaarde meet aan wat hulle besit. En ek sê, my God, is dit waaroor die lewe gaan? Is dit wat die lewe die moeite werd maak? Hy wat die seun van God is, wat na hierdie aarde toe gekom het, hy wat geen sonde geken het nie, gaan lees die Bybel, het sonde kom word in die plek van u en my. Maar daar's iets vanmiddag wat daar lê. Wat hy sê, wanneer hy sê, sal ek dan nie hierdie beker drink? Sal ek dan nie hierdie beker drink, wat my Vader vir my gegee het nie? En hier is die beginsel. Hier is die diepte. Hier is het vanmiddag waarom dit gaan. Want jy sê, Judas was daar. Judas was saam met hom. Hoor wat sê hy? Hoor wat sê hy? Hy sê, Vader, hulle aan wie hy my toevertrou het. En dit sluit Judas in. Nie een van hulle het verlore gegaan nie. Die waarde van vergifnis, ware vergifnis, al steek jy my in die rug, al verraai jy my, die beginsel van ware vergifnis, dit is die waarde van 'n offer, dit is 'n ware offer, wat by God een verskil maak. Dit is een offer wat waarde het, wat jy deur goud en silwer gekoop kan word. Oh, halleluja! Dit is een offer wat God self in die op my hart gesit het, en ek nie ek kan een offer waarde gee. Wat is een offer? Vergifnis. Vergifnis. Want jy sien, dit is iets wat God in elke man en vrou sy hart gesit het, ook vanmiddag in die hart, daar die woord, vergifnis. Judas, jy het my verraai, wat was die emosie, wat die Here moes gegaan het, die disippels, wat hom gesien het, en geweet het, hy is die sondebok, hy is die een, wat hom, wat sy ondergang, bewerkstellig. Hy is die een, Judas, wat kom en hy verraai die Here. Wat is die emosie wat hy deur die disippels harte moes gegaan het nie, wat hulle moes deel? Maar hy sien 'n ware leier, 'n ware man, kom ek stel het so, 'n ware bloedgewaste Gods man en vrou van die Here sal optree soos Jesus. Want jy sien op daai oomblik waarmee die disippels geworstel het, en dis wat die Here wou leer en wys daar, en vir Petrus het sy die swaard terug in jou skere, was om ware vergifnis toe te pas. Want jy sien, dit kan nie gekoop word nie. Dit kan nie deur goud en silwer gekoop word nie. Daai is, daai is wat geen geld op die aarde kan koop nie. Halleluja. Loof die naam van die Here. Dit kan nie. Wat doen die Here terwyl hy aan die kruis hang? Of kom ons gaan net terug na Judas. Wat is die rede dat Judas homself aan die boom gelop hang het? Wat is die rede dat Judas 'n besluit neem, hy stap in, terug by die tempel, en hy vat hy geldstukke, en hy gooi dit vir hulle, en hy sê vir hulle, ek het 'n onskuldige man eintlik verraai. Want jy sien, Judas wou dit wat hy gehaat het, het hy gedink, kan hy koop met geld. Maar jy sien, dit wat God
in U in my lewe deponeer. Dit kan nie gekoop word met geld nie, want die waarde daarvan kan nie gemeet word met geld nie. En wat is dit vanmiddag? Daarom, liewe luisteraar, ons het vanmiddag hier sit, dat ons ons harte voor God oopstel en vra, wat sou my emosie gewees het, as ek daar moet staan en ek sien wat gebeur en ek weet en ek weet en ek weet, hy is onskuldig. Hy is onskuldig. Wat sou deur ons harte gegaan het? Want jy sien, so kry ons die klappe van die lewe. Links en rechts. So kry ons handstoot in die lewe. En net soos wat die Here dit gekry het. Maar ons soek altyd 'n rede. Het ons al op die plek gekom waar ons sê, Here, ek wil nie rede soek nie. Het ons al op die plek gekom waar ons sê, Here, dis my beker. Ek kan nie vir iemand anders gee nie. Dis my beker wat U besluit het. Jere, ek sal my beker drink. En terwyl hy so kyk in die beker, sien hy Judas sy naam ook daar. Want die beker het hy inhoud. En hy sien Judas sy naam daar. En hy sê, vat my en los hulle allemaal. En hy sluit vir Judas in. Vat my! Vat my! Hy sien, hy leer ons die ware beginsel van vergifnis. My Judas, die feit dat hy daar kom, in die hoofpriester sê eintlik, wat het ons met jou te doen? Ons het klaar gekry wat ons wil hê. Jy sien, jy kan vanmiddag jou siel verkoop, jy kan dit alles doen, terwille van, om prys te gee wat God in jou lewe gesit het. Judas het vir 3 jaar, elke dag saam met die Here gewandel het, dan kom hy op 'n plek, op 'n plek, waar hy dink hy kan dit koop. Jy kan dit met geld koop nie. Jy sien die salwing, kan jy nie koop nie. Dis God, wat het aan jou toebedeel. En dis wat die verskil maak. Maar hier is die kern. Judas het weggestap. Weet jy wat sy beginsel, of die kern, dat hy homself geloophang het? Hy kon nie vergifnis kry in sy eie hart oor wat hy verkeerd gedoen het nie. Omdat hy gedink het, geld kan dit regmaak. Luisteraar, hoor vandag die woord van die Here. Geen geld kan vergifnis koop nie. Geen geld kan dit regmaak nie. Daar is geen geld op die aarde. Niks wat waarde het, behalwe dit wat God in u en in my lewe gesit het. En wat is dit? Om vanmiddag jou hart vir God oop te maak en te sê, Here, ondersoek my hart. Ondersoek my hart. Wat is in my hart, Here? Wat is in my hart? Want jy sien, toe hy in die kruis hang, toe leer hy ons die waarde. En hoor baie mooi, hulle wat hom daar gehang het, hulle wat genot daai geput het. En vandag voel jy dalk, daar's mense wat met hulle woorde jou vaspen, dat jy voel jy hang in die kruis. Dat jy voel, Here, waar is jy? En hy kom en hy sê die volgende, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Dit is Gods beginsel. Jy sien, dit is iets wat die Here in ons elkeen se lewe gesit het. Of jy nou vanmiddag die Here ken of jy hom nie ken nie, is my irrelevant. Die beginsel is God en dit het elkeen se lewe gesit. En jy kry slegs waarde wanneer jy dit toepas, soos die Here Jesus dit toegepas het toe hy gesê het, Vader, U dra my toe vertrou. Dit sê vir Judas in. Vat my, maar laat hulle gaan. Ek sal in hulle plek staan. Ek sal daar wees. Ek wil afsluit, dus tyd is omruid. Weet jy, jy het vanmiddag 'n keuse. Want jy sien, die lewe bestaan in keuses. Dan sê jy vanmiddag my,
kom eens hier waar. Ek doen alles. By die kerk. Dis wonderlik. Hou aan, nie stop nie. Maar die vraag is, waar staan jou geestelike lewe werklik? Jy sien, hoe lyk daai beker wat God oor jou pad gestuur het? Hoe lyk daai beker? Kom ons, raak ons opstandig teenoor die Here. Maar Jesus kom en hy sê, sal ek dan nie hierdie beker drink nie? Wat is hy beker? Hy sê so dat enig ware vergifnis by Vader kan kry. So dat enig waarde kan gee aan vergifnis. Want jy sien, dit is jou offer wat waarde het. Dit gee waarde aan jou offer. Dis 'n offer. Want mense sê dis nie maklik nie. Maar ek sê dis moontlik wanneer God in jou lewe is. Daarmee is nie maklik nie. Maar ek kan vir jy sê, dis moontlik. Dis moontlik. Waarom sê ek dit vandag? Want jy sien ek wil hê vergifnis moet in my lewe moet dit waarde hê. Dit moet daai waarde. Dit gee waarde. Wat goud, silwer, geld, juwele, neem het. Nie kan koop nie. Jy kan dit nie koop nie. Dit is 'n offer wat waarde het. Waar staan jy nou in betrekking tot daai offer? Wat 'n waarde het die offer vanmiddag werklik vir God? Want jy sien die toets kom. Wanneer ons sê, is maklik om te sê, ek spreek hulle vry. Dis maklik om te sê dat hulle vergewe tot hulle paai in jou kruis of tot hy situasie weer oor jou pad kom. Dan sien ons dit lê in die hart. Want die Bybel sê dat die hart van vol is met die mond van hoor. Jy sien, dan sien ons werklik wat dit is. Waar los dit u my vanmiddag? Waar los dit ons werklik? Wat ek wat ek gedoen het is mooi. En dis wonderlik, moet my nie verkeerd verstaan nie, maar ek vra jy vanmiddag, jy sit in die kerk, langs jou medebroeder en sister, en God weet, in jou hart is nie reg met hom nie. Jou hart is nie reg met hom nie. Ek behoort nie in 'n kliek nie, maar ek behoort aan 'n hemelse God, wat waarde my lewe gee, en hy waarde het ek geleer, is die vergifnis. Vergifnis. Baal ons het hier vanmiddag. Geliefde luisteraar, ons by die huis kerk vanmiddag. Elkeen wat hierdie boodskap van wat hierdie boodskap hoor. Ek vra jy vanmiddag, waar staan jy met betrekking tot die offer? Watter waarde het die offer voor God? Want jy sien, die enigste ding wat jy saam met jou kan vat hemel toe, is dit wat God in jou lewe ingebou het. Nie dit wat jy op aarde by mekaar gemaak het nie. Dit is goed en is wonderlik om dit te hê. Daar is niks daarmee verkeerd nie. Maar as dit jou lewe begin regeer en as dit die waarde van jou offer is, dan mis jy God in die totale proses. Wat waarde vanmiddag gee, is die feit dat ek en ek my hart kan oopstel en sê, Here, kom kyk vanmiddag wat is werklik in my hart. En dis wat Jesus sê, toe hy sê, dat Judas ook gaan. Ek wil hom beskerm, en ek sal hom wou doodmaak, en ek sal hom in die tromp wou gooi, en ek, maar jy sien, jou gewete is jou grootste vyand, en dit is waarmee die meeste mense sukkel, dit is waarmee die meeste mense worstel, jou eie gewete is jou ondergang, jou eie gewete, so dat jy nie vergifnis in jou hart kan kry nie. Waar staan jy vanmiddag? En ek wil nie die kans en die geleentheid verby gaan. Ek weet ons tyd is uit. Geef my net 'n minuut. Jy sit vanmiddag daar. En jy weet, is tyd om reg te maak. Jy weet die toets kom. En God weet vanmiddag wat is in my hart. En ek vra jy vanmiddag. Ondersoek jy hart en sê, Here, gee waarde. Ek bring my hart as 'n offer. Ek bring my vergifnis as 'n offer voor eers God. Dit wat geen mens vir jou kan gee, behalwe jyself nie. Dit kan nie gekoop word nie. Waar los dit u vanmiddag? Net daar waar jy sit. Wil jy nie maar op 'n plek kom waar jy sê, Here, ek wil regmaak.
Here, ek het al die goed gedoen. Maar vanmiddag wil ek my vergifnis bring. Maak nie saak wie wat in my gedoen het nie, Here. Ek bring vanmiddag my vergifnis as 'n offer. Want jy sien, dis die duurste prys wat 'n mens kan betaal. En dis wat Jesus kom bewys het aan die kruishout van Golgotha, toe hy gesê het, Vader, vergewe hulle, want hulle weet nie wat hulle doen nie. Dit is waarom jy en ek vrygekoop is met die bloed van Jesus Christus. En dit is wat die verskil maak. Gaan in die week in met hierdie wete, ek gaan 'n offer bring. 'N offer wat waarde het. 'N offer wat nie deur goud en silwer gekoop kan word nie, maar iets wat God in my lewe gesit het en wat dit waarde gee vanmiddag en dit waarde gaan gee vir die res van die lewe, is om te sê, ek vergewe. Ek vergewe. Maak nie saak wat hulle gedoen het nie. Ek vergewe. Nie ek spreek hulle vry nie. Ek vergewe. Tot ons paie weer kruis. En dis waar die toets lê. Maar God die seën gaan in die vrede van die Here.